Dankie julle. Ek gaan aan met die Bybelstudie. Ons lees vandag Obadja. Nou Obadja is net een hoofstukkie. En ek dink my gesprek dalk oor Obadja gaan dalk langer wees as wat ek lees. Maar ja, hier gaan ons. So Obadja hoofstuk 1 teen Edom. Die gesig van Obadja, so sê die Hemelse Vader aangaande Edom. Ons het 'n tyding van die Hemelse Vader gehoor en 'n boodskap is hier uitgestuur onder die nasies om te sê, staan op en laat ons klaarmaak om teen hom te veg. Kyk, ek het jou klein gemaak onder die nasies, jy is baie verag. Die vermetelheid van jou hart het jou bedrieg, o jy wat woon in rotsklowe op hoë plekke bly, en in jou hart sê, wie sal my op die aarde neerwerp? Al woon jy so hoog soos die arend, en al was jou nes tussen die sterre gestel, daarvandaan sal ek jou neerwerf, spreek die Hemelse Vader. As daar diewe, as daar nagrowers na jou gekom het, hoe is jy vernietig? Sou hulle nie net soveel gesteel het as wat hulle genoeg was nie? As daar druiwesnyers na jou gekom het, sou hulle nie die naoes laat oorbly het nie. Hoe is Esau deursoek? Is sy verborge skatte deursniffel? Al jou bondgenote het jou tot by die grens gestuur. Die manne met wie jy vriendskap gehou het jou bedrieg, jou oorweldig. Hulle lê 'n stryk onder jou as jou brood. Daar is geen verstand in hom nie. Sal ek nie in die dag spreek, die Hemelse Vader, die wyse manne uit Edom verdelg nie, en die verstand uit die gebergte van Esau? En jou helde sal verskrik wees, o Teman, sodat elkeen deur moord uit die gebergte van Esau uitgeroei sal word. Weens die geweld teen jou broer Jakob gepleeg, sal skande jou bedek, en jy sal uitgeroei word vir ewig. Die dag toe jy daarby gestaan het, die dag toe vreemdes sy rykdom weggevoer het, en uitlanders deur sy poorte gedring het, en die lot oor Jerusalem gewerp het, toe was jy ook soos een van hulle. En tog moes jy nie genot die dag van jou broers aanskou het nie, die dag van sy onheil, en jou nie verheug het oor die kinders van Juda op die dag van hulle ondergang nie, en nie gespog het op die dag van benoudheid nie. Tog moes jy nie in die poort van my volk gekom het op die dag van hulle nood nie, moes jy ook nie met genot aanskou het sy onheil op die dag van sy nood nie, en nie die hand uitgesteek het na sy rykdom op die dag van sy nood nie. En jy moes nie gestaan het op die kruispad om sy vlugtelinge uit te roei nie, en nie sy vrygeraaktes uitgelewer het op die dag van sy benoudheid nie. Want die dag van die Hemelse Vader is naby, oor al die nasies, soos jy gedoen het, sal aan jou gedoen word. Jou daad sal op jou hoof neerkom. Want net soos julle gedrink het op die heilige berg, sal al die nasies gedurig deurdrink, ja, hulle sal drink en swelg en word asof hulle nooit bestaan het nie. Maar op die berg Sion sal daar ontkoming wees, en dit sal 'n heiligdom wees, en die huis van Jakob sal sy besitting in besit neem. Dan sal die huis van Jakob 'n vuur wees, en die huis van Josef 'n vlam, maar die huis van Esau 'n stoppel, en die sal hulle aan die brand steek en hulle verteer, sodat daar geen oorblyfsel vir die huis van Esau sal wees nie, want die Hemelse Vader het dit gespreek. Dan sal die van die suidland, die gebergte van Esau, en die van die laafveld, die land van die Filistyne, in besit neem, en hulle sal die veld van Ephraim, en die veld van Samaria, en Benjamin en Gilead in besit neem. Die ballelinge van hierdie leermag, van kinders van Israel, sal die wat Kanaaniete is, tot by die Safrat verower, en die bangelinge van Jerusalem, wat in die Sefarat is, sal die stede van die suidland in besit neem. Dan sal daar verlossers die berg Sion opgaan
om die gebergte van Esau te oordeel, en die koninkryk sal aan die Hemelse Vader toebehoort. Tot sover.